Hi, ek is Deidre. Ek is hier in Swartland Munisipaliteit. Ek is hier saam met die burgemeester, saam met die MMC van Finansies en 'n projekbestuurder van hierdie fantastiese elektriese substasie. Ek wil vir Willem vra, vertel ons net 'n klein bietjie gou van die substasie asseblief. Wat gaan hierdie beteken? Okay, hierdie gaan beteken ons kan vir die nuwe ontwikkelings en vooruitgang van die dorp is die genoeg toevoer dat ons die mense kan voorsien van krag. Dis 'n 132 000 volt substasie wat aftap na 11 000 volt toe en dan gaan ons versprei in die dorpsgebied in op 11 000 volt. Nou dis Van MMC Smith. Vertel vir ons, hoeveel het hierdie substasie gekos en hoekom was dit belangrik dat julle hiervoor beplan in die begroting? Die substasie se onkoste was so om en by 90 miljoen. Die substasie moes opgesit geword het omdat ons nuwe beleggers wil lok en werkskepping wil doen, en as daar nie genoeg krag is nie, dan kan hierdie mense nie inkom nie. Fantasties. Burgemeester, sê vir ons, hoekom is hierdie substasie so belangrik vir die gemeenskap? Minister, infrastruktuur beteken groei. En daarom is dit belangrik vir ons in die Swartland om te kom groei dat ons infrastruktuur in plek is. So dit is belangrik dat ons moet omsien en ons infrastruktuur in plek moet hê om hy groei vir die area teweeg te bring. Fantasties. Baie baie dankie en dankie vir die werk wat julle doen om seker te maak dat elke rand van die mense se geld regtig by mense gespandeer.